Vrugtebome vorm baie bloeisels elke jaar. Indien alles ongesteerd ontwikkel, sal elke vrug klein wees en takke breek weens die gewig van so baie vrugte. Dus word vrug-uitdunning gedoen. Uitdunning behels die verwydering van bloeisels of vruggies en die behoud van 'n vooraf bepaalde hoeveelheid vrugte aan elke tak. Die wat agterbly, sal in gehalte vrugte met 'n goeie grootte ontwikkel. Daar is drie soorte uitdunning: met die hand, meganiese uitdunning en chemiese uitdunning. In hierdie segment bekyk ons die proses van chemiese uitdunning. Chemiese uitdunning behels die spuit van chemiese uitdunmiddels op die bome in 'n boord met die gebruik van 'n blaasspuitmasjien. Die meeste chemiese uitdunmiddels laat die swakker vrugte aan die boom kwyn en die sterker vrugte sal aan die boom bly. Chemiese uitdunning word meestal met appels gedoen. Pere word baie min chemies uitgedun en die chemiese uitdunning van steenvrugte bestaan bykans nie. Die hoofvoordele van chemiese uitdunning is arbeidbesparing, groter vrugte en die versekering van 'n gereelde oes elke jaar. Aangesien een trekker 'n boord binne 'n kwartier met 'n uitdunmiddel kan spuit, is die besparing aan arbeidskoste aansienlik. Chemiese uitdunning kan vinniger as handuitdunning voltooi word en wanneer die kleiner vrugte verwyder is, kan die oorblywende vrugte alle voedingsstowwe vroeër gebruik. Die volwasse vrugte sal groter wees as die vrugte aan bome wat met die hand uitgedun is. Chemiese uitdunning help 'n gereelde oes verseker en verminder die aan-afjaar verskynsel van baie kultivars. In Suid-Afrika maak chemiese uitdunning slegs 50 tot 60% van die totale uitdunningsaksie uit. Dit word in die algemeen met handuitdunning opgevolg. Baie faktore beïnvloed die doeltreffendheid van chemiese uitdunmiddels. Die toestand van die boom. Bome word maklik oor uitgedun wanneer vrugdraande lote groeikrag het of binne aan laar takke in die skadu groei. Waar die vochtigheid en stikstofvoorraad onvoldoende is, waar die wortelstelsel verswak word deur fisieke skade of 'n siekte soos alwurm of skade deur appelbloedlys. Buitensporig baie bloeisels veral na 'n swaar oes die vorige jaar. Die boom se reserves is dalk deur die vorige jaar se swaar oes uitgeput. Baie bloeisels sal dit selfs meer uitput. Jong bome met groeikragtige regoplote word makliker uitgedun. Swak bestuiwing wat 'n lae saadtelling aan die boom veroorsaak, sal uitdunning beïnvloed. Dis makliker om bome wat baie vrugte per tros ontwikkel uit te dun. 'N Mens kan kultivars wat net 1 of 2 vrugte per tros ontwikkel, maklik oor uitdun. Die ideale temperatuur vir chemiese uitdunning is tussen 22 en 27 grade. Chemiese uitdunningmiddels werk nie by laer temperature nie. Hoë temperature en hoë humiditeit na bespuiting verhoog die uitdun-effek en ooruitdunning kan voorkom. Koeltydperke gevolg deur hoë temperature kan ook ooruitdunning skep. Baie lang bewolkte tydperke laat fotosintese afneem wat die boom verswak en ooruitdunning kan veroorsaak. Stadige uitdroogtoestande met geen wind in die koeler temperatuur van die laatmiddag gee die beste resultate. 'N Reënvrye tydperk van omtrent 6 ure is nodig sodat die spuitmiddel nie van die boom afgewas word nie. Een van die deurslaggewende reëls is om nie weer te spuit nie. Indien die eerste bespuiting van die boom afgewas word, is dit ongelukkig, maar indien jy weer bespuit, is die kans op ooruitdunning groot. Bome moet droog wees om te verseker dat die uitdunspuit nie verdun word nie. Daar is baie soorte chemiese uitdunmiddels wat in Suid-Afrika gebruik is. Carbaryl is die sagste en veiligste chemiese uitdunmiddel. Dit het breë uitdunpotensiaal. Wat die negatiewe betref, is dit dodelik vir bye en mag skilverhuiwing vererger. NAD, 'n sagte uitdunmiddel, word nie algemeen gebruik nie. NAA met die handelsnaam Planofix is 'n kragtige uitdunner wat neig om hele trosse uit te dun. Gebruik NAA met sorg, veral wanneer hoë temperature voorkom.
GA407 is bekend als bromalien. Dit is een baie sachte uitenmiddel en is een belangrijke spuitmiddel voor de beheer van skulverhewing op Golden Delicious. Mexel is een hormoon wat geregistreerd is voor gebruik op appels en peren. Dit doen goede uitenwerk en is ook geregistreerd voor de verbetering van vruchtgrootte. Hoewel chemicaliën voor bloeiseluitdunning bestaan, wordt het niet in Zuid-Afrika gebruikt nie. Daar is een wereldwijde tendentie om chemicaliën met blomblaarval aan te wend wanneer die vruchtie 5 mm in deursnee is, want vroege uitdunning bevoordeel vruchtvergroting in die oorblijvende vruchten. Die meeste chemische uitdunningprogramme word echter aangewend wanneer die vrucht 7 tot 12 mm in deursnee is. Appelcultivars word saamgegroepeer volgens die reaksie op chemische uitdunmiddels. Faktore soos boomouderdom, opleistelsels, onderstamme en groeikrachtigheid speel een baie belangrike rol in die boomse reaksie op chemische uitdunning. Resepte vir chemische uitdunning is nie algemeen resepte nie. Elke seisoen se uitdunningtydperk is uniek. Ken jou boorde en bepaal watter program die beste vir 'n boord werk. Die chemische uitdunresep verskil van boord tot boord. Die een boordse resep werk nie noodwendig vir die ander nie. Blomtyd, kultivaar en helling is allemaal faktore wat die resep kan verander. Vir die beste resultate raadpleeg 'n deskundige vir hulp met die bepaling van die korrekte uitdunresep vir 'n spesifieke boord.